Goeie julle, welkom bij de eerste episode van die Legend Series reeks wat ons op DVD gaan skiet vir julle. Vandaag is ons hier met Warren Breed, een van die legends homself in die SA Hengelbedrijf. Welkom Warren, dat is lekker. En op mijn rechterkant het ek die twee jong manne, borghengelaars van Legends, al twee Protea kleren hierdie jaar gekry. So jy weet, ek is baie geëerd en bevoorrecht om saam met sulke legendes in die hengelbedrijf te hengel vandag. Ons gaan vandaag die Master Series uittoets, een nieuwe product wat Barend hulle ontwikkel het. Je weet, ons hoor baie goeie goed van dit, ons is in die winkel, so je weet, ons hou daarvan om ons kliënte die beste advies te gee, so ons kom toets rarig die producte self, en Barend kan ons een beetje meer vertel van wat die fun and games ons vandag gaan hê. Ray het vandaag voor ons genooi van Legends Pro Angling, daar in Valpark. Nou ja Ray, ek weet, julle stok al ons Shimano producte, al ons Conoflex producte, en het is een voorreg om samen met die verskaffers en samen met die mensen wat in die hengelbedrijf is, want ons is niet in die hengelwinkels om met julle te praat nie, so die advies wat ons vandaag het, kan Ray net so van die winkel af julle oordra. En weet julle wat, ons is vandaag hier op privaat grond, die reden daarvoor is skoolvakantie. Die publieke oorde is allemaal vol en dit maak ons harte baie bly om te sien dat die mensen wel nog in die winter vis vang, maar dit is ook om ons is vandag geleë in die Skoemans Drift area. Een prachtige venue in die koepel en ons gaan regtig probeer om die Master Series vandag een paar groot visse vir julle te wys. Maar ek en Ray, ons is hier in die 80's gebore, ons gaan teen hierdie twee jonger mannetjies vandag vang. Soos Ray nou klaar gesê het, twee vars springbokkies, die Protea blare hang nog eindelijk, ons het nie eers 'n sambreel nodig vandag nie. So ja, maar ek het ook hierdie reeks van die Master Series saamgebring en so 'n bietjie van die highline vir die twee jong manne gegee, dat hulle kan kies waarmee hulle gemakkelijk is. Hulle het vir hulle dippies gekies. Ek en Ray gaan nou ons strategie by mekaar sit en dan gaan ons nou kyk. Ja, ek dink Barend, hoe die wind gaan waai vandag. Kijk, ek ook die millennials het nog net op TV games gejol en op Xbox. Ek is blij om te sing, hulle kom ook in die son uit 'n bietjie. Maar ons gaan hulle gou gee vandag. Ek dink ons is 'n baie baie mooi stuk water. Wat dink jy, Ryne? Ek dink ons het 'n paar groot opponente vandag hierso. Ek ons daarom het ons die regte produkte om vandag 'n bietjie op hulle gou te gee. Ek het die regte manie langs my Uniek. Ja. Ons staan ook nooit terug iets nie. Wat sê jy Uniek? Ja, ek dink, ek moet nie bang wees nie. Ons jong manne bang nie groot manne nie. Maar ek is nogals excited, ek en my opener Reina hier so, ek is excited om die Master Series te probeer en uit te beoefen. En soos ons weet, oomele is ons mentors. En ja, so, ons kyk hoe vaar die dag ons, hopelijk kan ons een paar mooie balletjies vang. Weet julle wat is my lekker, ek sta nou en kyk na hierdie twee jong mannetjies, al twee kom uit die Vrystaat uit. Ek self is 'n groot Vrystaater, so weet julle wat, is vir my ook 'n voorreg om te sien dat Vrystaat constant sulke goeie jong talente oplewer. En kyk, vandag gaan ons nou sien waar daar die wortels gegrawe. Dis ons self praat. Ek het nie waar as die wortel gegrawe. Ons sê julle op hierdie kant, dis my langstok, ek gaan kyk of ek hom aan die ander kant kan gooi. Voor hom gaan ek twee bloekompitte opsit. Ek weet hom Barend hou van die pitte en ek sien hy klaar pitte opgelaai en also so ek gaan gou 'n pit vat hierso. Netjie op elke hoek. En dan druk ek hom weer terug in die bol. Op hierdie kant gaan ek dit opsit, gaan ek 'n bietjie hasbeen opsit met bumblebee. Hy lekker heuning vir die rivier. So as die hasbeen, gaan ons oor die een pit sit. So, een lichte streepie. Kijk om die blaas. En dan die bumblebee op die andere kant. Die ene keer het ek nou iets met een aparte borrelkie gegooi. En dan sit ek oor die andere pit. Geek om ook een lekker blaas. Ek het bietjie baie van hom opgesit. Ek hou baie van die ening en dan gooi ons hom aan die andere kant van die rivier. Hier is ons eerste enetjie.
Hij loopt verschrikkelijk hier. Als je hier zo zou, hij is been van hij in hij bumblebee van mij nu. Die twee putten. Hij heeft baie van hem geleerd, denk ik. 6 minuten geleden. Dadelijk in die vissen. Het voelt zo baie mooi in die. Hij is nog niet op een loopje. Hij verliest van is zeker nu al 50, 60 meter in het water. Hier is die karp wat ik nou gevang het. Draai 2 doekompitte. Ja, hij is weer een bumblebee. Kom ons kijken hoeveel is hy. Hoe kijk jy? Dit is hy later. Ons roof jou met 1 kilo nie. Ach, hy is 3.9. 4 kilo's. 4 kilo's. Ja. Maar ja, dit is die eerste vis van die ochtend. Ja, nie. Ek nog as 'n bil. Ek weet nie, hierdie karp is baie erg. Weet jy wat die verskil tussen die eerste en die tweede op die oom? Ja, ek weet nie. 4 kilo's. Mooi, vet karp hier. Kijk hoe breed is hy van boaf. Hoe mooi pronk hy. En hier is een lekker eneke. Kom ons sit hom terug en kijk ons of ons een groter eneke kan vang. Rij nou net en net die eerste mooi valrivier karp opvang en ek sê vir hy, weet jy wat, ons het vanoggend al die reels vastgemaak, maar ons moet hierdie reels so vinnig as moontlik op kamera kry, want ek sien hierdie twee jong manne is redelik lus vir ons. So, ons het gesê, ons gaan een gecombineerde gewig maak tussen twee species. En Rij het ook gesê, een kan net een specie vang en die een kan die ander specie vang. So, ongeacht, weet die valrivier het karp, baber, geelvis, grootbek, geelvis, maddies en so, dit gaan een gecombineerde gewig wees tussen die twee visse. So, en dan moet twee visse gevang wees. Alhoewel hier jong mannetjies dink hulle is voor, het hulle nog net een vis op die land. So hulle kort nog steeds een vis om die voortou te vat, want anders is het een forfeit. Ja, en het is daar pressure op Nico om die ander vis te kry? Ach, daar is die pressure nie. Kijk, ek meen, ons werk... daar is nooit pressure nie, ek meen, ons werk saam als een span. Ek weet dat ek en Rij nou is maar goed te bepen. Kijk, ons het nou gesingel een bykie, was ons wat vliegtuigengels met die oorkant. Nou kan ons eindelijk ons lijne vir die eerste keer inkry na die eerste vis. Maar nee, ons gaan nou sien wat gebeur. Ek het al gesegd al gesien, ouwe die raak meer verskoningsgebruik. Maar kyk Nico, die groot ding Nico is, nee, ek en Rij het vanoggend nou net so achteraf gauw gepraat hierby ding, sê ek vir hulle, kom ons gee net hier die twee lighties eerste kans om vis te vang, maar ek sê het bang, Rij nou bel sy ma en sê wil huis toe gaan. Ja, oké. Maar wat nou, hier is een prijs aan die gang, nee. Ek hoop julle het julle beursjes gebring, want op pad terug in Parijs, die verloorde skoop lunch. Nico, jy gaan lekker lunch. Lunch bereid. Ja, maar moet nie paniekerig raak hier, Rijn, ek weet, ons gaan wen, so. En ons is honger, ons is ook een decent, jy weet. Ach, nee. Lamshank, daarby hoepelooi. Lekker. Sy, 4,5 kilo's. 4,5 kilo's. Wat sy Nico? Lekker. Twee ekies van hier met die 4 kilo's. Ja, nee, ons het nou twee mooie ekies gevang daar, so. Hulle kan sien. Sonder visse. Raak hulle net bietjie groter. Ja, mooi. Ja, dit was vrou. Raak hulle baie groter. En, ek weet nie wat gaan aan hier so nie. Dit is asof hier so my skoolvisse nou by mekaar bygeswem het. En Rij is bietjie bezig met eneke in die lijn. En Barend is bezig met eneke in die lijn. So ek dink, ons het die rechte aas beet. Die doukie gevang op die perrebui of wat, die peri-peri van Barend. Twee van die milliepuitjies op elke hoekie. En op die bol het ek gesit, wie sloot die? En ek weet soms ons gaan nog hele paar of nie die oukies vang. En ja, ons sit hem terug in die water. Julle wat, Rij is weer aan my master serie.
van die Bluecomb putte op van ons opgezet in die Master Series reeks met die Jester op. Het werk om. Ek het ongelukkig myne verloor in die en het my in die takke oorkant wat reis in is die stroom af. Maar ons is bezig om te wen, het regtig 'n baie baie groot valder vierkarp. As ons hierdie ene kan uithaal, behalwe dat ons gaan voer, sal ons net baie dankbaar wees om een van die mooier visse te land. Maar ja, is altyd sien weer 'n terg en maar dit is waarvoor 'n mens valrivier te kom is om hierdie groter visse aan die lyn te kry. Weet julle wat, regte produkte, regte tyd. Met altyd kans om 'n PB te vang. Ek dink hierdie gaan definitief een van Ryk se grootste karpe wees wat hy al in die rivier gevang het. Young boys, you're in trouble! Yes, that's a cop, huh? Well done! Ja, yeah. Okay, boys, hierdie is die resultate op Master Series. Yeah. Yeah, what a beautiful fish, Barend. Ek het sommer die bewe rasies vir jou. Ek ook, yes, maar hy stokke katrolle, jy moet die regte gear hê, dan kan jy hierdie goed in die rivier uittrek vir 'n rivierkarp. Kyk hy lippe. Jy kry nie sulke goed nie. Jy weet, dit is 'n first time. Hierdie is 'n PB. So ek gaan nou 'n bietjie shower. Maar die jong man het moeilikheid. Hey, Ray, nou kort ons net daai een spesie, weet jy wat? Ek dink dit gaan baie moeilik wees om van hierdie ene te upgrade, maar is net 'n voorreg. Weet julle, saam met vriende, saam met mense wat jy ken. Legends is een van die gewildste hengelwinkels in die Valdriehoek. Gaan kuier by hierdie mense, soos julle kan sien, die tegniek en die raad wat hulle vir julle kan gee is definitief effektief. So, weet julle wat, ons is dankbaar. Hierdie is een van die boeke, Ryk. Nee, hierdie is een van die boeke. Ja. Oh, hierdie ding is 'n two-man job. Kyk daar so, boys. 11 en 'n half, ek en Warren bewe 'n bietjie. Maar hy is so stabiel op 11 en 'n half. Wat 'n kaap vir die rivier in die middel van wind. Wil ek sommer net vir julle wys terwyl ons die ding afhaal. Dit is altyd belangrik dat jou skaal in 'n negatiewe is. So ons het hom altyd, voordat ons begin, dan beweeg ons die weisling. Want op die einde van die dag, weet jy wat, as jy 'n PB vang en jy lieg vir jouself, dan tel hy nie. Ja. Ons maak altyd seker alles is 'n zero, so 11 en 'n half vir die rivier ry, well done, nou. Dis is baie mooi karp. Wat 'n mooi karp, jy weet, exciting times hier by die rivier. Ek het nog nooit so'n mooi karp gevang in die rivier nie. Enig iets bo 10 op pap gooi in die rivier, is ongelooflik nice. So, ja, soos julle kan sien, hierdie is die 80s babas, Generation X. Daar hardloop nog 'n katrol. Kyk, hulle praat vinnig en haar gaan nie. Jong manne se katrol. Hier is ons die jong manne, die millennials se visie. Jy kan sien ons het 'n bietjie 'n size up gekry, né? So, nee, baie exciting. PB. PB tyd. Myne. Ja, ek gaan weg sodat ek jy is oor die jong manne voor hierdie. Ag, sê man, nat. As jy hom ry, baie geluk. Thanks, meneer. Dis 'n bietjie koud in die winter. Ek kom ry. Dankie. Mooi lippe. Yes, ek wil net sê, ek is baie geseën om bietjie die Master Series uit te toets vandag. Ek het op die bol gesit. Die vlieg loop hier nog steeds en ek het 'n mooi vis hier so in die lyn. Ek het die peri-peri pykies op elke hoekie gesit en diep in die bol ingedruk. Baie mense is baie haastig. Julle sal sien die manier hoe Nico sy stok hanteer. Hy vaai die vis met die visstok, nie met die katrol nie. En dis die grootste fout wat baie mense maak as hulle van hierdie groter visse in die lyn kry. Hulle probeer daai vis met die katrol uittrek. Laat die stok eerder die werk doen as wat die katrol die werk doen. Want die oomblik as hierdie vis nou weer wil lyn vat of hy wil omdraai en gaan, al wat Nico gaan doen is hy gaan net sy arms vorentoe vat en die vis gaan saam met die stok beweeg. As wat jy op daai oomblik met jou stok op een plek staan en jy katrol net op daai oomblik as daai vis sy kop ruk, dan skit hy net eenvoudig die hoek uit. Weet julle wat, daar's altyd 'n voorreg, soos ek sê, ons is vanoggend hier saam met hierdie twee jong manne wat regtig in die hengelbedryf wil namaak. En dit is so lekker om te sien die tegnieke wat hulle deur die jare aangeleer het en die rustigheid wat hierdie twee jong mannetjies het.
En Ray het nou net een van sy persoonlike beste visse gevang in die rivier. En as Nico sê sy PB is 6 kilos en hy glo die vis wat hy hier aan het is definitief groter as 6 kilos. En weet julle wat, vir ons van Conoflex Masters hier is die kant af, het sal vir my groot voorreg gewees as ons vandag twee van hierdie manne kan kry om hulle PB's in die Valrivier te breek. En dis hoekom mense as vriende dam toe kom. Jy probeer altyd 'n groter vis vang. Niemand kom dam toe om net te kom jong visies vang nie. Dan sê die kompeterende ouens aan jag ons die meerderheid van die kere daai jonger vis, maar het vandag soos vandag wat ons uitgekom het om 'n bietjie 'n video vir julle te maak. Dis waarvoor ons hier is, is om persoonlike bestes te vang. En weet julle wat, ek hoop regtig uit my hart uit ons kry hierdie vis op die wal. Julle kan sien daarso gaan ry nou so 'n ander stok. Hy het hom nie lank terug gegooi nie. Die vis het regtig aan die byt gekom. Hier is een ding van die Valrivieries, maar altyd hake. Wees net geduldig nie. Het hierdie een nou 'n rukkie net vasgehou, bietjie tension op die lyn gesit. Wat 'n karp doen, hy wil boontoe kom as hom aan die lyn het. So baie keer as hy duik, hou hom net rustig vas. Moenie te veel ruk en pluk aan hy stokkie. Hou hom dat hy vis opkom en behoor die hake kom. Dan het jy altyd 'n goeie kans om hom te land. Dit is maar 7,5 kilo. Ja. Well done. Thanks, Nero. That's nice. Weet julle wat? Nog een prachtige vis. Nico se PB in die Valrivier is 7,5 kilogram. Kijk, in hierdie vis het soos 'n machine gefight. Yes, nee. Dit voel soos 15 kilogram. Ek dink om waarin, yes, hierdie rivierkarp is ongelooflik sterk. Yes, wat 'n lekker vaart het hierdie vis hier opgesit. Weet julle wat? Hierdie vis in die Valrivier fight heeltyd teen die strome op en af. So hulle werk baie hard vir hulle kos. En dit maak hulle net eenvoudig baie sterker as gewone damvis. Maar Nico, sê 'n bietjie vir mense wat het hier op die bil gehad? Onbarend, ek het daai peri-peri 2 mielpitte op elke hoek gesit. Op die bil het ek die wieks lotie gesit. Lekker. En ek het net 'n kolletjie wieks in die lotie boer. Alles in die master series en weer eens soos ons julle kan sien, julle kan sien Nico het die Legends hempan. Die winkel is in die Tarina sentrum in Valpark gemaak. Draai daar. Hier is hulle twee pro anglers wat hulle by hulle ingeneem het in die Legends brand. So weet julle wat, vra hulle vra op hulle Facebook blad en julle kan self op ons Conoflex Kaap Facebook blad vir ons vra. Maar ek dink is nou eers bietjie tyd laat Nico bietjie gaan swem. Jy. Wel dan Nico. Goed af. Jy's reg, goed af. Woe, gaan koud wees. Wow! Woe! Manne. Wel dan. Ja, dis moeite werd. Master series produkte dink ek, dis moeite werd. Daar sê julle, hier so het ek ook nou een mooie karp gevang saam met jou Nico. Daar sê. Hierdie ene keer het ek weer gevang op Master Series Hasbeen en Bumblebee van Highline. Met twee loekompitte in die bol gedruk. Kijk, om Barend het vanoggend moet gesê, moet hom so nabij as moontlik aan die ander kant gooi. Daar is een lekker drop-off. En hier is die resultaat, ek het hom lekker nabij aan die kant gegooi, seker so 10-15 meter. En dis wat daar swem. Ek en Nico het al twee nou so eniekie daar nabij gevang. Ja, lekker double up sal ek sê. Daar sê julle, kyk hierdie een van my. Mense sal sien sy lippe is baie dikker en is al bietjie uitgeweer. Sê dis sê nou maar hierdie karp is bietjie ouer. En kyk hier sy rugvin. Kyk daar so sy boonste rugvin. Ook al uitgeweer, hy het al beklei en die klippe geswem. Al hy goedjies en daai van hom, dis nou al 'n jonger vis. Hy het 'n lekker pens. En hy het ook kleiner lippe, hy is gewoon die lippe raas in die koek. Hy het bietjie kleiner lippe, ja. Kyk nou daar ene. Kyk het naar die oog. En is die selle size al twee 7.5 en 7.8. Kom ons sit hulle terug. Krechtere viervisse. En kyk alsof ons een groter eneke kan vang. Ja. Nog een karp met die Master Series en Highlandse Jester op die bol. Met die Gumtree Millies. Ongelooflike combinatie rivier. Hierdie stok en katrolle, jy kan sien ek hengel met die X-Aero en die nieuwe Aero XDR's wat uitkom in Augustus. Hulle gaan beskikbaar wees by Legends, ons het al 3 orders ingeset, so jy weet, kom bespreek jy listen vroeg by Legends. Hierdie stok is ongelooflik, cast, wonderlik, sagte punt, jy weet, het is parabolic wat die bokant, so as jy groot visse speel nabij aan die kant, jy gaan nie hoekpools en sulke goed heen nie. Baie, baie excited oor die produk en is lekker om een bykie tyd te toets, dan met vriende, ons kyk wat is op hierdie lijn.
Ik was een beetje bezig om voor mijn rij te helpen gesy, mooi karp te vangen. Also, tussentijd het ek gegaan om een klein geelvis te vangen. Een baard het hem gegaan van my uitgehaal. Ek het hem baie vlak gegooi. En ja, ons het nou die specie gekry wat ons wou gehad het. Jong mannen is nou voor met een mooi geelvis. Kijk het hier die mooie kleur van die geelvis. Mooi, groenerig. Ek ben as ek by die val om, vang jy altijd sulke geel geelvisse. Dit is die eerste keer in my lewe wat ek sien. Een visie wat so meer groenerig is. Het is vir my baie mooi. Hoe die natuur ontwerp is, hoe die Here die visse geskep het. En ja, ek denk die jongspan loop nou voor met die species, al is het een klein visie, maar ons loop voor. Nader hengel. Die jong man is nou voor met die klein geelvis wat hulle vang het. So ons moet nou iets proberen om een tweede specie op die wal te kry. Vat ek hierdie stokje, gooi hem net hier voor. Plat om met die master series spyker. Net vir die extra fluoresien in. Sit twee van die garlic oesers van ons op. En nou is ek so'n bietjie half onzeker wat hierdie is. Ek voel nie soos een geelvis nie. Nou, weet hulle wat. Sal een plan moet maak om een ander specie in die handen te kry. Anders gaan hier een dier rond. En die ding is so bieke weer probeer verander. Bieke van die milipitte afklim. En kyk, as ons nie die geelvis kan in die handen kry nie. So op my onderste hoek gaan ek een geel fluit sit. Plein harde geel master series fluit. En boe plein wit eniekie. En dan gaan ek hier die bol vlat met die FX. FX is een baie sterk karamel met verskrikkelijk baie fluoresien in. So dan gaan ons net kyk as ons die fluoresien bysit, as ons net dalk die geelvisie uit die rivier uit kan kry. Nou ek weet die valrivier het baie groot kleinbekke, so miskien kry ons nog een van die groter kleinbekke van bo 3 kilo's. En dit is ook altyd een prachtige vis om te vang. So as die FX, jylle kan sien, hy is grasgroen. En as hy die water tref, maak hy die selle. Nou, vis kan nie rarig kleur onderskei nie, maar hy kan skagkering in die water onderskei. So al wat die fluoresien doen is hy verander die skagkering van die water en hy prikkel die visse belangstelling om te kom kyk wat dit is. Maar vir al die jonger visse word definitief getrek deur fluoresien. So, ons gaan nou kyk as ons dit opsit om die voorting te vang. Sien hier die effects van my stok wat ek nou net gegooi te slaap uit. So ja, hierdie was baie vinnig gewees. Kyk, ek waar hier erg op die oomlik hoe klein hierdie geelvis kan wees nie. Hy moet net wal sien. Kyk, as hierdie geelvis is, dan weet ek al gaan een paar manne wat op school is, diekie van hulle sak geld opoffer vandag vir my inry. En het is einde van die maand, so ek denk die toelaag wat die ouwers gegee word, gaan vandag opgeëet word. Hier kom hem. Hey! Daar nou, pina! Hey! Weet julle wat? Wie is voor? Daar is die ouwens wat in die 80 is weer voor, so die enigste manier hoe ons nou kan vang, hulle gaan voorbij ons gewig moet gaan. So, ek wil vir die twee jong mannetjies wat daar achter sit, sy sterkte boys. Ek het julle vanochtend gesê, as jy hoenderboerderij het, moet nie die hoenderkies tel nie voordat die eiers uitgebroei het nie. En hulle was groot bonde vanochtend gewees. Dat het hulle so'n bietjie laat goed voel vir 'n rukkie, maar die pressure is on. Ja, kyk man, he. Wat 5 kilo's. Hy is so'n 700 gram, maar ek denk hy steek wat ek nou nog geëet gaan 1 kilogram. Ja. Mooi karpe, ek het nou hierdie ene keer gevang. Double up, daar gaan een barense stok. Daar gaan een barense stok. Hoor het hoe hard op hy stok.
Hier een keer het ek gevang op Hasbeen en Legend van die Master Series met twee bloekompitte in die bol gedruk, lekker naby aan die kant gegooi en kyk, dit werk soos 'n bom. Ja, ek dink het is voel soos kersfees. Yes. Ek meen, ons vang nie elke dag sulke karp en jy sien elke dag die sulke groot, gesonde visse vang nie en ek weet as jy so vis vang op 'n kompetisie, jou kop is leeg. Ja, nee. Nou ek sê, jy vang nie eers so groot vis op 'n kompetisie. So jy moet baie geëerd voel om so groot vis te vang, regtig 'n decent size en jy wil gaan ook oor memories, goeie memories te hou sal onthou. Ja, saam met jou vriende is altyd lekker. Yes. Hier so saam met die mense wat jy op video's altyd gesien het, om saam met hulle te vang is altyd 'n eer. En ja, kom ons sit hierdie ouppies terug. Ek en jy moet nog 'n dik kar vang om hulle te wen. Maar dit bly net 'n voorreg om by die rivier te wees. Elke keer as hierdie katrol trek, hierdie visse is ontsettend sterk. Jy het nooit regtig 'n idee wat jy byt nie. Ek sien jy gaan my ander stok ook nou. Kom kap gou hierso. Dan is daar twee jong mannetjies wys, hulle dink hulle twee vang 'n double up saam. Myne loop sommer saam. Nikkie vang nou 'n bietjie met daai XTR Aero die 14 voet. Soos ons nou al baie gesê het, hierdie is die promotype. Daar is nog nie van hulle in die land nie. Hulle kom eers einde Augustus. Maar weer eens, die stokke sal beskikbaar wees by Legends Pro Angling. So as julle enige navraag het, ons sal julle laat weet wanneer dit in die land is, kan julle enige tyd net die hengelwinkel kontak en hulle sal vir julle pryse gee. En Nico sal nou is die eerste keer wat hy 14 voet hanteer. Ry het nou vanoggend daai mooi kar van daai 12 voet gevang. Weet julle wat? Julle doel van vergooi en fish fight is hierdie stokke definitief meer as voldoende en effektief. En ek geniet hierdie stokkie elke liewe keer as ek dam toe kom. Julle wat is dit ek nou gesê het ek het al van hierdie klein backkeelvisse op die reef gevang. Daai gewone reefvlei wat ek gegooi het met die bloekompitte het vir my 'n baie mooi karp nou gevang. Die loop van 'n ander stok op die herik met die drie bloekompitte en Nico het my toe gehelp om hom te vang en hy het 'n baie mooi klein backkeelvis hier aan. Ek vir Nico sê dankie dat hy uitgehelp het, maar hy return die vywer wat ek wat vir hulle oggend vir hulle gegee het. Maar ek dink ek en Ry is nou redelik veilig tensy Nico my lyn afbyt. Weet julle wat, wil hierdie klein backkeelvis so vas wat kameras doen nie altyd hierdie visse justice nie. Julle net kan sien hoe breed hierdie klein bakke oor die rug is. Ek gaan hom nou weeg. Weet julle wat, dit is 'n voorreg net om hierdie visse te sien. Gaan net 'n lank pad, ek gaan hom gou weeg en hom terugsit. Saam met hom op hierdie tyd ek nog 'n pragtige mooi karp gevang. Die Valrivier is vol vis. Ons is regtig geseën vandag. Weet julle wat, in die Master Series doen definitief sy deel vandag vir ons almal hier langs die rivier. Weet julle wat, wat 'n voorreg. Baie mense noem hulle die rubberlip van die Valrivier. Hierso kan julle sien wat 'n stofsuier het hierdie klein bak aan hom. Weet julle wat hierdie visse, dit vat regtig 'n paar jaar vir hom om hierdie grootte te word. So vat maar altyd 'n landing net saam en 'n unhooking mat. Probeer hierdie visse so veilig as moontlik hanteer en sit hom so vinnig as moontlik terug want dit is regtig net 'n voorreg om hierdie vis aan die lyn te kry. Hierdie is my karp wat ek gevang het. Hy sê hier so by die 6 kg rond. Weet wat, daai geelvis is die helfte kleiner, maar daai geelvis is baie naar aan die hart vir my. Ek het hom gevang, daai geelvis gevang op Herik. Julle kan wel ook daar by Legends Pro Angling en Valpark gaan kyk. Ons hele Kaapspirit reeks is daar. Die reeks is klaar gebou. Ons wil dit vir julle so gemaklik as moontlik maak. So gaan in die winkel in, gaan vra die kundige mense wat daar werk. Hulle sal vir julle die reeks uitwys. Ek het hierdie een gevang met 'n gewone haarstrop. Weet julle wat, gaan koop hom, bind hom net eenvoudig aan jou snapsoewel vas en julle sit paar pitte aan en dit ook die geleentheid of jy staan 'n kans om een van hierdie mooier visse in die Valrivier te vang. Nog 'n mooi klein bak geelvis gevang nou net. Ek het die Kiana op die bol gesit met hierdie garlic floats van Master Series, ongelooflike produk. Kyk net hierdie mooi gesonde klein bak geelvis. Kyk hierdie lippe, hy het seker rubber lippe. Waar het jy gas op? Hierdie arme visse. Hierdie Valrivier is vol klippe en rotsbanke en dit is waar hierdie visse hulle kos gaan kry. Hulle gaan letterlik op daai klipbanke wy vir die krappies en die goeters, weet hulle is maar dominant vleiseters. So ja, hulle gaan hard werk, maar enige asie wat dryf is 'n klein bak se dood. So ja, Master Series. Ja, klein bak geelvisse. Nee, riviersisteem awesome.
lekker geweest om met die producten te vangen. Ik zeg die jong mannen is nou 19, maar hulle gaan ons nie vang nie. So kom ons op die einde van een wonderlijke dag julle. Jy weet, het was awesome, mooi vis gevang. Ik denk langklasse ik ordentelijke karpen in die rivier gevang middel van winter. Het was challenging, maar het was lekker. Ek gaan net een beetje deur gaan en hoor. Reino, vertel ons een beetje wat se combo het vir jou die beste gewerk vandag. Vandag het ek van die Master Series Hasbeen gevat, saam met een beetje Bumblebee van die Highline. Ek het so'n beetje een streepje van elke van die op die bol gesit, saam met die bloekompitte. En ek het hom so nabij as moeilijk aan die andere kant gegooi en dit het vir my definitief die resultate gebring vandag. En Nico, jy nou? Ja, soos ons nou praat van Master Series, ek denk is ek kwaliteit product en het ons kwaliteit vis gegee. Ek het die peri-peri en mini-pitte gebruik op al die hoeken. Die beste wat vir my gewerk het is die loote met die wieks. Okay. Yes, yeah, dit is een awesome combinatie. Je weet, ek en Barend het een gameplan gehad vanoggend en hy het gepay off. Je weet, hierdie twee mannen het gesukkel om by te bly. Ons twee visse vir die dag, hoeveel? 14 kilo's? 14,5 kilo's. 14,5 kilo's, twee species, saamgewig. Je weet. So, nee, jullie het mooi gefish. Ons was surprised, ons het nie gedink, jullie gaan so baie bly nie. Ons het hier en daar gesweet, maar ons het om deur getrek op die einde. Kijk, hier die einde die ervaring maar ingeskop en ek en Nico moes maar betaal. Maar die pans vat soos een man, ja, ken. Nee, kijk, humble pie is moeilik om te slik, maar jy weet, ons is baie bly, jullie is good sports. Ons het lekker fun met jullie gehad. Kijk, ons combinatie van die dag, ek het persoonlijk baie met die Jester, Highline Jester, ja, op die bol en twee bloekom pitte en dit het vir my wonders gewerk. Partij keer is het beter om, jy weet, net een specifieke geer al binnen te sit. Dit het vir my baie nice gewerk en ek het om gevlad, ek hou van geer. Ek sê die jong manne, die millennials hou nie van baie geer, hulle sit strepe op. Jy weet, ek en Barend like a dick, so is al baie ging. En Barend, vertel my jou goed is. Kijk, ek het ook net met die twee bloekompitte gehengel, wat meerderheid van die keer in die rivier altijd vir my baie goed werk. En dan het ek ook al so Reynose plan gevat met die Hasbeen, want hy was vroeg baie vandag in die mooier vis in. Toe het ek Jester en die Master Series Hasbeen saamgegooi, wat een baie sterk passion fruit is. En ja, hier op die einde het deurgekom en ek het hier op die einde een mooi geelvis gevang ook met die FX, waar hy baie sterk fluoresien in die water in sit, die karamelreek en weet julle wat, ons het om deurgetrek, so 1-0 vir my in ry. Ja, so nou weet julle waarom die meeste series te gaan kry, by Legends Pro Angling. Jy weet, fake product, ons weet nou om te gebruik in die riviersysteem, so kom vra advies daar by die shop. En ons is happy om deel te wees, so, jy weet, die nieuwe product is uitstekend, geer is goed. Jy weet, ek denk dit gaan definitief deel word van my arsenaal in die toekomst. Ek wil ook het van ons kant af van die Conoflex Kaap, weet van die Master Series van die Highline, van my en Loukie se kant en Elsie se kant af sê, Ray, baie dankie vir Legends wat vir ons die geleentheid gegee het om saam met julle dit DVD te kom maak. Weet julle wat, is altyd lekker as die hengelwinkels ons ondersteun, want ons verkoop nie direct aan die publiek nie, so as die hengelwinkels ons uitvat, dan weet julle ook as julle na die winkel toe gaan, die mense weet waarvan hulle praat. En van ons kant af sien julle altyd net ons vang op die DVD's vis. Vandag het hierdie twee jong manne uitstekend gehengel. Ray het die persoonlike beste kar van 11,5 gevang. En ek het sy PB in die rivier gevang van 7,5 met die Master Series. So dit is lekker vir my ook om te sien as die ander mense met ons producte vis vang. So weet julle wat, ek geloof enig een van hierdie drie wat hier saam met my stand kan vir julle sê, julle kan met 'n oop hart Legends toe gaan en van ons producte gaan koop. En het word by Legends Pro Angling in Valpark aangehou. Kijk, en dit is nie as die stok in die katrolle nie. Ja. Yeah. Baie impressed, die Shimano XTR Aero stokkies, hier die 10 voet, ek kost oor die 4, amazing. Nee, die 4000 katrolliekies, rarig ouwens, dit is, die katrolliekies is nou al beskikbaar, die stokke kom, Augustus, jy weet, eind Augustus. So, kom kry het by Legends, ons is baie excited, baie dankie vir die wonderlijke dag, dit was great. Dit is een voorrecht om so'n vrouw te vallen, daarom. Dit is een groot plezier, Reine. Lans, van Reine, ja, so ons kry julle in Parijs, dat ons gaan lekker eet. Payback the money. Payback the money. Ons is hier by die eetplek in Parijs. Ons gaan nou lekker lamb shanks gaan eet op die manne wat verloor het. En kijk, ons nou vandag, die so in die zwaar kan zijn dag geëindig, maar ja, totaal met liefde. Hulle het baie goed gevang. Ja, nee, ons geert vir jou manne. Ons moet maar die beersie leegmaak. Want jylle self is beersie soos een ei is, en ook een paar keilons. So ja. Meneer, ek denk ek net bieke sag op hierdie twee jong laities werk. Jy weet, oor een paar jaar van nou af is ons oud. En ek kan ons dalk nie meer so ver gooi nie.
En dan gaan ons bykie vir hulle moet terugbetaal, vir al hierdie keer wat hulle vir ons moet betaal het, so. Nee, ons moet maar lig op hulle beursie wat, hè. Sal het 'n lampshank met water eet, want. Nee, dit is reg. Tot volgende keer. Cheers.